Jou daaglikse CLF inspirasie. Hoe om te bid. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeel hulle, hulle gebede sal verhoor word, omdat hulle baie woorde gebruik. Matteus 6 vers 7. Om te kan bid is 'n baie wonderlike voorreg. God het dit vir ons as mense moontlik gemaak om met hom te kan praat, as ons in nood is of as ons bly is. Ons kan enige tyd van die dag of nag met die Here praat. Hy luister elke keer as ons bid. Maar in ons teksvers waarsku Jesus ons om nie soos die heidene te bid nie. Hulle gebruik baie woorde en bid sodat almal hulle moet hoor. Jesus sê dat ons selfs daar kan bid waar niemand ons sien nie. Die Here sal jou gebed verhoor, want hy weet wat ons nodig het nog voordat ons hom vra. Die Here hou van 'n eenvoudige gebed, selfs al het dit min woorde. Kyk maar na die gebed wat hy vir ons geleer het. Hy ken my en jou hart en weet wat ons nodig het. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U my vandag geleer het hoe om te bid. Amen.